Hallo maats. Hallo julle. Kareltjie, Kersfees is nou verby, né? Nee? Ja, dis jammer, nee. Hoekom is dit nou jammer? Ons het so uitgesien daarna en nou is dit verby. Klaar. Geskenke gekry en al sulke lekker dinge. Nou is dit verby. Ja, dis nou verby, maats. Maar nou kan 'n mens aangaan met jou lewe, né? Nee? Ja, met my lewe. Oh, ons wil nou hoor wat is Kareltjie se probleem. My probleem. Ja, wag net so 'n bietjie. Ja, okay. Jy's nou eers besig. Altyd besig. Ja, nee, goed. Maats, nou kan julle lekker speel met julle speelgoed of julle nuwe goed wat julle gekry het by Kersfees, né? Nee? Ja. En ek hoop dit was vir julle baie baie lekker. Die belangrikste Ja, sê wat is die belangrikste? Is dat pappa en mamma daar by jou is of iemand wat vir jou lief is en vir jou geskenkies gegee het. Dis die heel belangrikste. Ja, dis die heel belangrikste om iemand te hê wat vir jou lief is. Ja, dit is die heel belangrikste. Hoorie, nou wonder ek wat gaan julle vandag doen, want vandag is mos nou Sondag. Ja, Sondag. Oh, Kareltjie, wat is nou aan die gang, jong? Jy lyk heel oggend so bedremmeld. Ja, kuste. Wat is daai woord? Dis 'n vreeslike woord. Bedremmeld. Ugh, ja, dit klink so. Ek voel ook so. Sommer so. Nou, hoekom, Kareltjie? Ag, ek het nie lus vir vandag nie. Nou, hoekom het jy nie lus vir vandag nie? Wat is so erg daarin? Wat gaan vandag gebeur? Ag, ons moet by mense gaan kuier. Ja? Ja, en dis altyd dieselfde. Dieselfde ou storie. Wat 'n storie? Ons gaan sit, ons gaan draai, ons gaan eet en ons kom terug. Ek het nie lus daarvoor nie. Kareltjie, ja, dis nou nogal 'n groot ding, nee. Dis maar wat mens doen as jy gaan kuier by mense. Ja. Ek het nie lus nie. Maar Kareltjie, ek het eintlik 'n geheim wat ek jou nie mag vertel nie. Nou dan moet jy liewer nie. Wat wil ek net 'n geheim maak? Dit het met vandag te doen. Huh? Ja. En wat is dit? Ek brand nou eintlik om vir jou te sê, want dit gaan jou baie opgewonde maak oor dit wat voor lê. Ja. Wat is dit? Wat is dit? Ek mag nie vir jou sê nie. Nee, nou jy moet sê, jy moet sê. Jy raak jy al bietjie opgewonde oor vandag. Nee, ek raak opgewonde oor die geheimtie. Ja, maar daar's 'n groot ding wat vandag gaan gebeur. Ja, wat? Ek raak opgewonde. Huh? Sê my, ek raak, wanneer gaan ons, hè? Ja, hoor hierso, maats. Nou, voor ek vir hom die geheimpie vertel, want ek sal dit maar later doen. Nee, ek kan nie so wag nie. Ja, nee, ek moet, want jy sien, want hier is ietsie wat in die Bybel ook gebeur rondom dit wat 'n geheimpie. Hè? 'n Geheimtie? Ja, die mense sit mos daar in Kanaan. Hulle is Israeliete en hulle is die Here se volk. Ja, hulle het ons nou teruggegaan na hulle is te Trenel. Ja, o, jy kry daai woord nou reg, nee. Ja, hulle is sommer bedremmeld. Hulle sit so, maar sit so en sê, "Ag, ons lewe is vieslik en aaklig en daar's niks om na uit te sien nie." Ja. Klink amper soos ek, nee? Ja, ek dink amper soos jy. En dan sê Jesaja. Jesaja die profeet, nee? Ja, dan sê Jesaja die profeet, hy sê, "Ter wille van Sion sal ek nie swyg nie. Ter wille van Jerusalem sal ek nie stil bly nie, totdat daar vir hom redding deurgebreek het, soos 'n nuwe dag, soos die lig van 'n brandende fakkel." Ja. So hy kan dit ook nie hou nie, nee. Ja, nee, hy sê ek kan dit nie hou nie. Ek moet vir julle vertel, want julle is so bedremmeld en julle is so teleurgesteld met die lewe en dit gaan eintlik so sleg. Ek kan nie hou nie. Ek moet vir julle ietsie sê. Wat sê hy? Wat sê hy? Hy sê die Here is by julle en hy maak julle sterk en hy gaan vir julle 'n toekoms gee en hy gaan dit lekker maak vir julle. Ja. Is dit die geheim, hè? Ja, maar dit is die groot geheim. Groot geheim van alles is dat die Here binne in ons lewe is. Ja, altyd in ons lewe, ja. En ons hoef nie bang te wees vir môre, wat ons nie weet hoe dit gaan lyk nie, Hoekom nie, hè? Hoekom? want die Here is in môre. Hè? Hoe werk dit dan nou eintlik? Maar dit is nogal 'n moeilike ding, want ons verstaan dit glad nie. Maar ons weet mos nou nie hoe môre lyk nie. Ja nee, ek weet glad nie. Ek weet eers hoe net nou lyk nie. Ons weet nie hoe net nou lyk nie. Maar Jesus weet, want hy weet hoe lyk dit môre. Hy weet hoe lyk dit oormôre en hy weet alles. Hy weet alles. En daarom kan ek hom vertrou vandag. Ja, want hy help my om môre reg te kry, né? Ja, dis reg. Maar hy help my om môre al reg te kry. Daarom moet ek kan hom vertrou. Ek hoef nie oor môre bekommerd te wees nie, want môre is die Here daar en ek hoef nie so bedremmeld te wees en sê alles is aaklig nie, want dit gaan alles beter word, want die Here is in môre. Ja, alles gaan beter word, want die Here is in môre. Ja, jy's reg. En dis jou geheimpie ook wat ek vir jou wil vertel. Ja, wat is daai geheimpie, hè? Daar's iemand wat vir jou kom kyk, maar ons gaan nou-nou daaroor praat. Nee, jy moet my so sê. Nee, ek sal nou-nou. Maar kom ons bid eers en dan sê ons vir die Here dankie. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons lief is en dat U ons nie alleen los nie. U weet hoe môre lyk en al gaan dit vandag sleg, ek hoef nie bekommerd te wees nie. Môre gaan nie sleg wees nie, want U is in môre. U maak my nou al reg om môre te lewe. Dankie dat U alles weet. Amen. Amen. Ja, die Here weet alles, né? Ja, hy weet alles en hy help my vandag om môre reg te leef. Ja. Maar vertel my nou daai geheimpie toe. Maat, ekskuus, ek gaan vir hom gou die geheimpie vertel. Julle moet mooi bly hoor. Tada julle, kom vertel, vertel, vertel.